Klop, trippel, trap, die klein donkie draf. Kyk hoe saggies dra hy vir Jesus op sy rug. Al is hy net eenvoudig en glad nie groot of sterk, kies die Here hom vir sy grootste werk. Ja, die Here kies hom vir sy grote dag. Die donkie het sommer daar eenkant gestaan. Niemand het gedink hy was goed genoeg om te gaan. Maar Jesus sê: "Gaan haal hom. Ek het hom nou nodig." Geen dier of klein kindjie is vir God te swak. Hulle sit toe 'n kleed op sy ruggie so saggies en die klein donkie stap met die koning op sy rug. Klop, klop, trippel, trap, die klein donkie draf. Kyk hoe saggies dra hy vir Jesus op sy rug. Al is hy net eenvoudig en glad nie groot of sterk, kies die Here hom vir sy grootste werk. Ja, die Here kies hom vir sy grote dag. Die mense gooi palmtakke neer op die grond. Almal sing: "Hosanna, Hosanna vir ons God." Die klein donkie voel so trots en so bly dat hy die groot koning in die stad in mag ry. Jy hoef nie die grootste en sterkste te wees nie. God hou van die sagtes, so moenie eers vrees nie. Klop, klop, trippel, trap, die klein donkie draf. Kyk hoe saggies dra hy vir Jesus op sy rug. Al is hy net eenvoudig en glad nie groot of sterk, kies die Here hom vir sy grootste werk. Ja, die Here kies hom vir sy grote dag.